Valley Air vir maatskaplike ontwikkeling in Gauteng het vandag 'n huis vir bejaardes besoek waar stakings al meer as 'n week duur. Die werknemers sê hulle word nie genoeg betaal nie en het ook nie behoorlike kontrakte nie. EFF-lede en werknemers sê daar is rasisme en dat die Raad van Huis Davids net uit wit mense bestaan. It's unconstitutional. We can't allow racism to happen in any institution in our country. So I'm happy that you say, chairperson of the board, you've taken this matter seriously and you're going to do something about it. But the point I'm making is that we are not taking sides. Whoever is wrong, the wrong must be corrected. Die raad en die departement gaan nou ondersoek instel na die beweerde rasisme. Die vorm van rasisme is nie persoon tot persoon nie, maar dit is waar dit aan ons uitgewys is dat seker van die vloere is nie heeltemal verdeel tussen blank en nie blank nie. Hulle het gevoel party vloere is feitelik heeltemal swart en party vloere is heeltemal wit. Ons gaan dit aanspreek deur elke vloer te gaan. Solidariteit se helpende hand sê hulle verwelkom 'n volskaalse ondersoek. Ons verstaan die dispute tussen werkgewer en werknemer. Dis vir ons baie logies en baie duidelik. Ons bekommernis bly dat oor die 3 dae wat die mense net geleë het en onversorg was, word baie min gesê en die reg van die bejaarde tel tog bo alles. Die volgende vergadering sal op 15 Augustus plaasvind om die arbeidskwessies te probeer oplos. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.